ek weet regtig, dit voel vir my onwerklik as ek ons het al stok gekry van die warehouse af, so dit voel so weird om die ding actually in my hand vas te hou en te weet, okay, dis my heel eerste album, ek droom al so lank daarvan. So, maar dit is baie, baie lekker, ek is baie dankbaar. Natuurlijk, en dan as mens kyk na die cover, wie daar besluit, hoe is dit 'n proses om 'n cover te kies, wie help? Dit is nogal 'n proses, want mens kry so 'n groot verskeidenheid van foto's, so dan moet mens maar soveel as moontlik mense se opinies kry en kyk maar wat is die beste beste foto vir almal en waarmee almal saamstem. Natuurlik. So dit is maar die mense by ons kantore en by die company of by die besigheid wat besluit het al. Ja. En dan was daar 'n paar wat jy gedink het ek kan nie besluit tussen hierdie drie nie of was daar een wat dadelik uitgespring het en sê weet jy wat dit is die cover? Die een wat die cover is het vir my het ek nogal van gehou van die begin af, maar daar was ook ander opsies wat ook wat die ander mense dan weer gekies, dan denk ek, okay, ja, dit is ook mooi. So dit ja, het moeilik gemaakt, maar hierdie was my gunsteling van die begin af. Wel, as dit kom na album, denk ek, dit is moeilik, maar die makkelijkste, want om album in mekaar te sit, is nogal challenging. Ek wil gauw 'n bietjie met jou praat, wat se plan kan ons verwag? En allemaal gaan natuurlijk die link maak tussen jou en jou ma. Wat se plan kan ons verwag? Ek weet nie, baie mense vra my, maar dit is maar obviously die mense hou van 'n sekere klank in die Afrikaanse bedryf, maar dit is ook bietjie iets nuuts. Ek dink, omdat ek baie van die liedjies self geskryf het, is dit ook 'n unieke styl van skryf. Ek weet nie of ek soos enigiemand anders skryf nie, dit kan dalk wees, maar ek dink ook ek het my eie unieke manier van skryf. So ek dink dit is ook iets unieks, maar meer modern, meer vir die jonger mense sal ook daarvan hou, maar ek dink daar is 'n groot verskeidenheid van alles op. En dis nou presies wat ek wou vra, sou jy sê dis vir jonger mense, omdat jy self jonk is, of maar vir almal? Ag, ek het probeer om vir almal maar te voorsiening te maak, vir dat almal na die CD kan luister, maar ek dink is maar meer na die jong, ek weet nie, die ouer mense, daar is sekere liedjies wat die ouer mense van sal hou en dan staag, sekere liedjies wat die jonger mense ook van sal hou, hopelik. En my skryfproses, is dit iets wat natuurlik kom, was dit moeilik vir jou, hoe lang is jy al besig, hoe lang skryf jy al? Ek weet nie, ek het al van op school af, het ek al begin liedjies skryf, maar en dan speel ek het vir my ma, want sy is 'n goeie persoon, mentor, om vir my te help en vir my te sê, okay, dit is mooi. Maar sy het baie keer, dan sê sy, okay, nee, gaan probeer weer, dan gaan ek nou maar weer, dan gaan skryf ek maar weer, probeer dit sterker maak. En ek weet nie, dit kom maar natuurlik vir my. Ek dink is definitief 'n gawe wat mens kry.